Goeienaand broers en sisters en welkom by ons aanbiddingsdiens vir woensdag 28 februari. Vandaar is ons onder die thema Kwel jou oor niks. Ons open ons aanbiddingsdiens met sang en gebed deur saam te sing gesang 708 verse 1 tot 3 versie 185. Gesang 654, gesang 654, verse 1 tot 4, versie 16. Thank you.
Ons verneem die dagwoorde vir Woensdag 28 Februarie. Ons dagteks: Here my God, by U skuil ek, verlos my van al my vervolgers en red my. Psalm 7 vers 2. Ons leerteks: Wanneer julle oorgelewer word, moenie julle kwel oor hoe of wat julle sal spreek nie, want dit sal julle in daardie uur gegee word wat julle moet spreek. Matteus 10 vers 19, ons gesangvers: Bestraal ons bron van alle lig en toon ons God se aangesig. Deur U geheilig spreek ons mond eer ons U dade oral rond. Uit ons Laudate gesangeboek, gesang 116 verse 3, wysie 22, dan bid ons saam: Here, U is my toevlug, in U plaas ek my vertroue. Help my om te word waartoe U my bestem het. Ek wy my dienste aan U toe. Amen. Ons sing vervolgens uit gesang 278, gesang 278, sing daarvan al die verse 1 tot 3, jammer, gesang 278, verse 1 tot 3, versie 83. Ons teks vir oordenking vind ons in die boek van Matteus hoofstuk 10 verse 17 tot 19. Maar pas op vir die mense, want hulle sal jul oorlewer aan regbanke en in hulle sinagoges sal hulle julle gesel. En ook voor goewerneurs en konings sal julle gebring word om my onwil tot 'n getuienis vir hulle en vir die heidene. Maar wanneer hulle julle oorlewer, moenie julle kwel oor hoe of wat julle sal spreek nie, want dit sal julle in daardie uur gegee word wat julle moet spreek. Dit is die woord van die Here vir nou en vir altyd. Amen. Gesang 274, gesang 274, verse 1 tot 3, wysie 157.
Gesang 635, Gesang 635, verse 1 tot 3, versie 14. Gesang 649, Gesang 649, verse 1 tot 3, wysie 198.
Ons bid saam. Onse Vader, wat in die hemel is, laat die naam geheilig word. Laat die koninkryk kom. Laat die wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want in U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Gesang 651, gesang 651 vers 1 tot 3, versie 33. Gesang 280, gesang 280 verse 1 tot 4, versie 22.
sê, baie dankie, liewe broers en susters, dat u deel uitgemaak het van ons aanbiddingsdiens met sang en gebed. Mag die Here vir u wonderlik verder seën en wees veilig in hierdie nag. Kom en ons ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van sy Heilige Gees bly met ons van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Wees veilig en wees geseend. Baie, baie dankie.